As 'n mens die straathoek dophou, sien jy weldra hoe 'n klompie sakkerollers te werk gaan. Die man in die geel hemp is daarop uit om beursies en selfone te steel. Die man in die rooi hemp is sy teiken. Dit lyk asof hulle 'n vriendelike gesprek voer, maar dis als deel van die plan om 'n selfoon te steel. Die sakkeroller pluk dan sy hoed af en laat spaander. Dis nou al langer as 'n jaar wat klagtes ontvang is oor die bedrywighede op die besige straathoek van Harrison en de Villiers. Sakeondernemings moet spesiale voorsorg tref. Uit ons navorsing het dit gebleik dat die rampokkers meestal dieselfde metodes gebruik. Ons het een van ons eie personeellede gestuur om die situasie te toets. Dis die man in die rooi broek. Hy is binne minute besteel. No, these guys bump into you. One after they bump into you, they ask you, how, why are you bumping into me? Then they say, if I was a violent person, I would be hurting you right now. This is what I'd be doing to you. Then they'd grab your pants, they shake you up a bit. In that time, they're trying to feel whatever is in your pocket. Die polisie is al vele kere in kennis gestel van die situasie, maar weinig gebeur. Ons het die polisie genooi om te kyk na ons video-opname. Hulle was duidelik geskok, maar het geweier om 'n onderhoud toe te staan. Hulle wil eers die situasie ondersoek en later praat.